Hallo Wimpie, hallo Ella, hallo Maatjies, hoe gaan dit vandag by julle? Hallo Dominee, hallo Maat. Hallo Dominee, hallo Maatjies, dit gaan baie goed met my Dominee. Dominee, ek is bietjie bekommerd. Ek het lank gedink gistermiddag. Ek het nog nooit vir God gesien. Ja Dominee, ek wonder ook baie keer. Hoe sien mens vir God? Dit is so, dit is 'n belangrike vraag. Ek is so bly julle vra my. Mense reg deur die eeue probeer altyd wonder, maar hoe lyk God en hoe gaan ons God sien in hierdie wêreld? Nou God het vir ons kom wys hoe kan ons God sien? Maar het julle al gesien wat staan in die plek? Wat maak dat ons nie altyd kan sien? Load shedding. So, wimpie, is so, nee. Load shedding maak dit pikdonker om ons. Dan kan jy niks sien nie, nee, en as mens nie kan sien nie wat, weet jy al gevoel, hoe voel het om niks te sien nie? Jy stamp jou tone. Is so, jy stamp jou tone, en een mens kry so gevoel van bangheid, wat ja, jy laat kom, nee. Ja, baie bang. Is so, want en so, en as so daar is die licht aangaan, dan kan een mens weer sien, en is asof alle vrese weg gaan. En dis wat die duivel wil kom doen. Die duivel wil sê, ons moet so baie vra oor God. Die duivel wil soos loutjering kom en ons oor toemaak, dat ons God nie kan sien en God nie kan ervaar nie, en dat ons dan nie, dat ons dier die wereld gaan in ons koppe en ons tone stamp teen ons eie dommigheid, en dat ons nie die wereld gaan en nie die vrese in ons hart kan voel. Maar weet julle wat? Die Bybel kom sê op die woord is 'n lamp vir ons voete. God openbaar homself vir ons op twee maniere. Hy openbaar homself vir ons deur sy woord, die woord wat vir ons God se wil kom wys, wat vir ons kom sê, maar hoe dink God, hoe voel God, hoe tree God op? En die Bybel kom sê ook vir ons van wie God is, hoe is God altyd, omvou ons met sy liefde en saam God. En dan ook in die natuur. Doen nie so, die woord is alles wat ons lees uit die Bybel. En dit moet ons elke dag lees, dat ons kan weet. En dit is die woord wat God vir ons gee, nee. Jy is so reg, Wimpie. Onthou jy nou die storie van Hansie en Grietjie? Ja, ek onthou dit. Ja, eers het hulle klippies mos gegooi. Onthou jy nou my regte voetjie terug te kry? Dis hy. Ag, ekskuus, Ella, jy is altyd so slim. Dink jy nie die eerstes was die broodjies nie? Nee, want toe het hulle die broodjies gegooi en toe eet die voeltjies die broodjies ja. Kry in die pad terug. Die eerste klippies toe die broodjies boetie. O, skies. Want hulle het leidrade gegooi, agtergelaat dat hulle presies kan weet om hulle pad terug te vind. Ja, hulle wou by die huis uitkom. Maar presies, en dis wat God vir ons in sy woord kom gee. Hy gee vir ons leidrade, hy wys vir ons wie hy is. Sy grootheid, sy almag, dat hy alles weet, dat hy al die kennis het. En dan kom wys hy ook sy groot liefde. Want dit is net in sy woord wat hy vir ons hierdie leiderade gee, soos Hansie en Grietjie nie. Ons sien dit ook in die natuur. Ons sien dit in sy skepping. Ons sien dit in die kleinste voeltjies, die kleinste blommetjies. Ons sien dit in die grootheid van God se skepping. Sien ons sy vingerafdrukke hoe hy funksioneer en wat hy doen en hoe hy is. Sien ons God se openbaring. Soos, as daar 'n mooi sonsondergang is, is dit dan God? Ja. Dan staan ons in verwondering en sê, kyk hoe groot is God en kyk hoe wonderlik is God. En weet julle wat is die wonderlikste nog? Net soos wat load shedding kom en ons oë wil toemaak en die donker toe ons kom, toe kom Jesus Christus. En die Bybel sê, Jesus Christus is die lig vir die wêreld. Jesus kom en sê, in hierdie donkerte steek hy die lig aan wat nooit weer uitgedoof kan word nie. Daai wat die duivel wil kom en maak dat ons nie kan sien God se grootheid, God se almag nie, kom Jesus Christus en hy kom bring God se grootheid by en hy kom sê, in my kan julle God se grootheid in sy liefde en sy genade sien. So Jesus het ook vir ons kom wys wie God is, hoe God ons liefhet. Sy almag het Jesus vir ons kom wys. Jesus en Jesus, dis kom wat belangrik is dat jy weet, Jesus is die koning van die wêreld. Dis kom wat belangrik om wees, maar Jesus is jou verlosser. Want in Jesus hoef ons nooit weer bang te wees. Het hy God se grootheid en sy almag vir ons kom wys. So daarom elke keer as daar load shedding is, nou is donker, dan moet ons dink,
maar net so wil die duivel vir ons ons oog kom toemaak, om God se skepping nie te sien. Wil die duivel kom maak dat ons verlore is, ons koppe stamp en ons tone stamp, met ons geloofslewe, met ons geestelike lewe. Die duivel wil ons bang maak. Bang maak, verlore laat gaan, maar weet julle wat? Dis kom ons sê, hou vas aan die Bybel, lees jou Bybel elke dag. Bid, praat met God. Maar maak jou oor, in Jesus kan ons oor oopgaan en God se goedheid om ons sien, ook in mekaar. Ons hoef nooit weer bang te wees nie, ons hoef nooit weer in die donker te wees nie. Ons hoef vir die niks wat sleg en boos is bang te wees nie. Wanneer ons weer die koninkryk van God het naby ons gekom, hou ons oog gefokus op Jesus, wat vir ons die lig in hierdie wêreld is, wat ons die hele tyd gefokus op is. Dominee, weet Dominee gister, weet nie of dominee hulle die kindertjies in die maatjies kan onthou nie. Dit was verskriklik warm. Onthou dominee? Ek onthou. Verskriklik warm. Ek onthou. En later die middag, hier begin dit reën en dit reën en die hele nag. En dit is so koel dat ons so lekker kon slaap. Dit is mos God wat dit doen. Is so. God is in beheer van hierdie hele skepping, van alles, die reën, die son, die seisoene. God is in beheer van alles en daarin ervaar ons iets van God. Kom ons bid dat ons sal weet, die Here moet ons soms net laat fokus, dat ons, wanneer ons leens oor, of soms twyfels, die Here, geef my daai sekerheid, wys my die woordheid, maak ek die Bybel lees, laat ek met ander mense praat oor Jesus Christus in my lewe, dan hoef ek nooit te twyfel weer in Jesus Christus nie. Kom ons bid daarvoor. Ons almagtige God, wanneer ons in ons lewe soms voel of u ver is, of Heer, wonder ons, hoe is God? Dat ons weet, maar Jesus het vir ons die koninkryk naby gebring. Dan moet ek net iewers in die veld gaan stilstaan en kyk na die kleinste, mooiste blommetjie, na die kleure, na 'n klein besie of 'n skoenlapper. Ek moet soms net gaan kyk na die wolke daarbo, of soms net in die reën gaan staan en die druppels op my voel, en te weet, maar God is altyd saam met ons. Ons hoef nooit weer vir iets bang te wees nie, want Jesus bly volledig in my hart. En daarom weet ek, hy is altyd saam met my. Seën ons Heer, dat ons daarin sal bly vashou. Ons bid in naam van ons Heer Jesus Christus. Amen. Baba Wimpie, Baba Ella, Baba Maaikies. Baba Maaikies, moet nie meer bang wees as dit loadshedding is nie. Baba Maaikies, Baba Wimpie, sien julle volgende keer.